Dankie Kenny, dankie Kenny. Geef vir die orkest een lekker hande klap toe. Goeiemôre en baie baie welkom. As ek nog nie vir jou persoonlik hallo gesê het nie, dan is dit nou die geleentheid. Hallo, ek is bly jy is vanoggend hierso. Vanoggend toe ek so opstaan, toe besef ek, ek dink die winter is op ons. Ek weet nie of julle dit ook so beleef nie. So, dis nou tyd vir warm koffie. Onthou, jy is altyd lekker koffie in die oggende, so jy is welkom om vroeër te kom en 'n tweede of 'n derde koppie koffie hier te kom drink. Ek wil net kyk, is daar enige iemand wat vanmiddag gedoop word wat hier is? Ek wil net gou sien, is daar enige iemand wat vanmiddag gedoop word? Daar's 'n doopdiens vanmiddag 12:00 by die kerkhuis en ek wil julle almal nooi om te kom kyk en te kom ondersteun as julle wil. En die van julle wat nog belangstel en wonder waar die doop gaan, dis 'n goeie geleentheid om te wees en om te kom kyk waar dit gaan. Nou wil ek net gou vinnig weet. Ek weet Alex het gesê daar is boekies. Wie het nog nie so 'n boekie nie? Ek wil net kyk. Wie het nog nie so 'n boekie nie? As jy jou hand opsteek, sal jy nou so eene kry. Wie het nog so boekie nie, daar is een hand, hier is een hand hiervoor, en ek wil nou net vinnig kyk, en die manne wat die boekies het, sal uitdeel. Ok, so as ons allemaal een boekie het op die galerij, het allemaal een boekie, net kyk, ok, en dan, het allemaal een geel kaartje, asseblief, ek wil julle mooi vraag. Aan die ene kant is al vraag wat mense vraag, so die idee is dat as jy wil gehad het, ons moet preek oor een specifieke onderwerp, dan is die kans nou, vul het in, en ons gaan kyk, ongelukkig kan ons nie oor alles spreek nie, maar ons gaan probeer om te kyk om 'n reeks daar rondom te bou, ons doen dit so elke 3 of 4 jaar. Wie het nie kaartjies nie, sikke kaartjies nie, steek op die hande, steek op die hande, daar is hande, hou net so oomlik op, hier is hande, as jy vir my sal invul, dan aan die ander kant is die vraag, ek het nie geweet mooi om hierdie vraag te vra nie, maar hoe kan jy beter bedien? En die agtergrond van die vraag is net om te hoor, luister man, ons wil seker maak, almal is bedien waar hulle is, en hier is 'n geleentheid om te sê, hoor die man, weet, hier is 'n behoefte, skryf daarop neer, en ons kyk hoe kan ons as leierskap daar die gaping vul. So, het allemaal so kaartjie, is al die hande, hanteer Alex, lyk my so, kom ons staan op, nou, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, het jy om vir ons reg, Chris, daar achter, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, en ons gaan nou lekker saam praat, is hy daar, Chris. As hy, sê saam met my, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê, ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Dankie, jy kan sit. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Johannes. Johannes, en ons gaan 'n paar verse lees in hoofstuk 19. Johannes, hoofstuk 19. En ons gaan 'n paar verse lees van vers 25. Johannes 19 vanaf vers 25. En as jy daar geblaai het, wil ek net eers gou 'n foto wys. Chris, kan jy net vir ons die foto wys asseblief? So laas week, so 'n paar maande terug het iemand 'n sakkie, ek raak altyd die mekaar met mangoes en guavas. Guavas, mangoes is dieselfde ding, nee. Nou kan. Sien? Julle gesê. En maar iemand het 'n sakkie een van die twee ingegooi wat vir my kosbaar was, maar laas Sondag het iemand 'n pompoen in die collectemandjie gegooi. Ek kan myself net indink, hier sit ek, hier gaat 'n pompoen in die collectemandjie verby. En dit was my kosbaar, want ek kan nou net aflei, dat wie ook al dit in die collectemandjie gesit het, boer met pompoene by die huis, agter in hulle erf. Nou, ek verbeel myself, iemand in Sonstraal hoogte, wat 'n pompoenplantasie daar agter het, en weet jy, dit verteenwoordig iets. Dit verteenwoordig die vers wat Chris vanoggend gelees het, weet, elkeen gee wat hy het, en ek wil vir julle ouens dankie sê, dankie dat julle gee, hierdie pompoen herinner my, dat elkeen van ons is op 'n plek, en ons gee wat ons het, en die Here seën dit, en ek wil vir julle dankie sê, dankie julle ouens, dankie dat julle so mooi gee, dankie dat julle so mooi bydraaf, aan elkeen van julle, en weet of het 'n pompoen is, en ek moet nou nie allemaal volgende week pompoene bring nie, okay, maar of het nou pompoen is, en of het geld is, en of het jou tyd en jou energie is, dankie julle ouens, ek waardeer julle, dit is vir my lekker om te weet, ek werk saam met mense, manne en vroue, wat lief is vir die Here, wat ernstig is. So dankie vir julle. Ek wil hê jy moet vir die een hande klap wat die pompoen gebring het, maar ook vir die ou langs aan jou wat deelneem. So baie dankie. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie weer vir oggend, dat ons met mekaar kan gesels oor die woord, oor belangrike dinge, oor die werking van die Heilige Gees in ons harte. Here, ons kom gesels oor u, 'n Vader wat ons so lief het, ons gesels oor die Here Jesus, wat vir ons aan die kruis gesterf het. En Here, ons kom vra dat U die Gees en die woord, net hierdie waarhede, weer wakker sal maak in ons harte, en dat U in ons harte sal werk, en ons kom roer, Here, dat ons hier uitstap,
met een nieuwe bewustzijn van die plan voor ons leven. Ons dank je en ons bid het in Jesus naam. Amen. Amen. Ons is een paar weken nou al bezig met die reeks van kruiswoorden. Ons is een beetje onderbreek geweest met paasnaweek. Maar wat voor mij lekker is van die reeks van kruiswoorden is, dit voel voor mij of ons paasnaweek kan uitrek oor die hele kwartaal. En dit is voor mij goed en dit is voor mij recht so, want ek het het al per geleentheid vir julle gesê, maar paasnaweek is voor mij belangrijker als kersfeest. En ek dink in die wereld ook het ons een baie sterker sê, weet julle, is my wonderlik om te dink dat ons land gee nog vir ons goeie vrijdag as een vakantiedag. In Amerika is net 12 van die 50 state gee goeie vrijdag as een vakantiedag. Wat vir my sê waar hulle staan, he. Alhoewel in ons land gee dit as een vakantiedag, maar ek dink nie ons het meer gelowiges hier persentasie gewys nie. Maar dit gee vir ons een platform om vir mense te kan getuig. Weet jy, hoekom het ons hierdie vakantiedag? Weet jy, hoekom gee die land? Weet jy, waar gaan paas wees? En dis waar ons praat. Ons is bezig, die van julle wat nou onlangs ingeskakel het, ons is bezig met die 7 unieke frases wat die Here Jesus aan die kruis gesê het, toe hy gekruisig is, net voordat hy gesterf het. En as ek 2 verse wat in my hart is met julle kan deel, dan is dit 1 Korintiërs 2 vers 2 en Galasiërs 3 vers 1. Hierdie 2 verse is half en half met die onderliggende thema van hierdie reeks. In 1 Korintiërs 2 vers 2 lees ons: ek het my voorgeneem, en dis Paulus wat praat, om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus Christus en wel hom as die gekruisigde. En ek hoop, dis wat ek en Domikris en Alex kan regkry met hierdie reeks, dat ons, wanneer ons met julle praat, met julle oor niks anders, dat niks anders vir ons so belangrijk sal wees as die Here Jesus, wel hy as die gekruisigde. En dan Galasiërs 3 vers 1. Ek kan onthou, toe ons homiletiek gehad het, het Dr. Karel Lemkuil vir ons gesê, en hy het altyd hierdie vers in ons voorgehou en gesê, hierdie vers is van toepassing op julle wanneer julle preek. Wanneer julle preek, dan moet Galasiërs 3 vers 1 waar word en sê, Jesus Christus is so duidelik aan julle verkondig, dat julle hom as te ware aan die kruis kon sien hang. En ek hoop ons kry dit reg met hierdie reeks. So 2 weke terug toe bel ek om, toe wil ek net vir hom sê, ek haal hierdie vers in die kerk en ek wens ek kon om hier kry om hier te kom preek. Waar is Domikris? Domikris, dink nie ons moet vir Dr. Karel Lemkuil nooi om hier te kom preek nie. Julle sal hom geniet. Moet ek hom kry? Ok, ek sal vir hom sê, julle sê hom kom preek. Kentje. Maar julle mag hom nie beroep nie, nie. My fire en hom beroep nie. Ok, so ons is bezig met hierdie reeks. En ek dink as ons dit vir mekaar kan sê, die kruis het praat taal met ons. Nou, julle moet asseblief verstaan, dat wanneer ons praat oor die kruis, dan wil ek nie, julle moet een prentjie in julle gedagte hee van een houtkruis, want julle, eindelijk, die kruis is net een hout, weet, stelasie, dis al wat het is. Ek wil hee, wanneer ons praat oor die kruis, dan moet julle verstaan, ek praat van die pakket van die Here Jesus wat op die kruis gesterf het. En vrienden, daar het baie mense op die kruis gesterf. Baie mense, geharde kriminele, baie mense, partij keer die Romeine, somme net mense gekruisig wat in hulle opstand kom. Daar loop een story, dat hulle op een stadium 500 jode op een slag gekruisig het, net omdat hulle bang was vir die opstand. En hoe meer hulle jode gekruisig het, hoe meer die jode in opstand gekom. So hulle het nie eindelijk dit reg gekry nie. Maar die kruis van die Here Jesus praat het taal met ons. Dit praat het taal vanoggend met my en jou, en dit is, maak nie saak waar jy was tot vandag toe nie. Dit maak nie saak wat die pijn en die seer is wat ek en jy vandag in ons harte dra nie. Dit maak nie saak die skandes wat jy het, wat jy dalk hier sit en sê, ek hoop nie, dit kom ooit by die dominee uit van hierdie kerk nie. Ek hoop ek maar net het geheim hou hier in my hart. Al daai goed, die kruis praat vanoggend te taal en het sê vir ons, daar is vergifnis vir my en vir jou. Daar is liefde vir my en vir jou. Daar is een nieuwe begin vir my en vir jou. Sien, die taal praat, die kruis praat die taal van vergifnis. En ek wil hê, jy moet dit vanoggend beleef, dat daar waar jy sit, het ons vir mekaar met die eerste een gesê, die Here wil jou hee. Hy wil jou hee, hy is lief vir jou. En dis wat die kruis van die Here Jesus vir ons sit. Nou, ons kom vandag by die derde kruiswoord. En op 'n manier is die eerste 3 saam. So ek gaan net eers weer kyk na die eerste en die tweede een, want julle sal onthou, ons het nou nie oor die tweede een gepraat nie, want dit was paasnaweek, en die van julle wat by die selgroepe ingeskakel is, julle gaan agterkom, julle het nou gedink julle gaan nou een agter word of voorkom, maar julle het nie, want ons het hom net geskiep. So julle het aangegaan met julle Bybelstudie soos normaalweg. Ons het hom net gelos, maar gaan vanoggend tog daarna verwys. Ek wil dalk net iets sê, en Alex gaan volgende week meer daaroor praat, oor die verskil tussen die Here Jesus se goddelikheid en sy menslikheid. En ek wil nie veel daaroor sê nie, maar wanneer ons kyk na die 7 kruiswoorde, is daar een vraag, is hierdie woorde vooraf beplan? Met ander woorde, hierdie woorde was vir die Here Jesus gegee vooraf om te sê, hierdie woorde moet jy sê
dit was vooraf bepaald, dit was vooraf beplan, met ander woorde, dat het te doen met Godse goddelijkheid, dit moet die Oud Testament vervul, of is dit meer spontaan en was het die menselijkheid? Hier hang die Heere Jesus en hy hang in pijn en lijden en die woorden wat hij sê, kom in passie, kom in sy seer, kom in sy skaamte, want hij kaal gehang in die kruis en hy uiter hier die woorden in die omstandighede. En dis nie of nie, dis een. En ek wil julle moet dit vasthou dan, dat dis nie of vooraf bepaal of spontaan nie, dis een. Met ander woorde, die Heere Jesus, hierdie woorden was in die grondlegging van die aarde, was het opgeskryf, dit sou gesê word, maar dit is ook spontaan terwijl die Heere Jesus hang. Nou, ek sal nou volgende week meer daar praat. Ek dink wat ek net hier wil sê is, vooral rondom hierdie kruiswoord waar ons vandag praat, die kruiswoord van versorging, wil ek hê ons moet speciale aandag aan gee. Want hier is dan die een kruiswoord, wat ons dan kan dink, okay, hier praat hy nou met Johannes en hy sê vir Johannes, kyk na my ma en dis sommer net so tussengang, het eintlik niks met ons te doen nie. En dit kan voel, dis nie so belangrik nie. Of is dit? Is daar een boodskap vandag voor ons? Of is dit iets wat ons maar net kan voorbij gaan? En dis waar ons volgende gaan kyk. Oké, lees al met my. Johannes 19 vers 25 tot 27 kry ons die kruiswoorde van die Heere Jesus, die derde ene. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeder se sister en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. So met ander woorde, hier was redelijk mense, ons weet Johannes was ook daar gewees, en die Romeinse soldaten was daar gewees, so was een redelike gedruis. Maar wie was nie daar gewees? Nee. Die rest van die disciples. Hulle het allemaal hulle rug gedraai en weggehardloop, hulle was bang dat hulle ook gevang sou word. Vers 26, toe Jesus sy moeder sien, en die disciple vir wie hy baie lief was, dit was Johannes, wat by haar staan, sê hy vir haar, daar is die seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. En van daar die oomblik af, het die disipel haar in sy huis geneem. Uit die aard van die saak glo ek, dat hier is baie belangrike woorde. Hier is baie belangrike woorde, en ons kan nie net sê, o, Jesus was bezig om sy testament net finaal in plek te kry, om een paar goedjies te skuif, en om te sê, hierdie woorde is net van toepassing op Johannes en Maria. Al die ander is belangrik, ons moet daar aan aandag gee, maar hierdie is eindelijk, weet, dis maar net so tussengang, dis een bykie admin, en so by the way wil ek vir jou vraag, is jou testament vir oggend in plek? Ok, want, allemaal van ons, as ons nie die Heere Jesus aanneem, wel, as die Heere Jesus nie terugkom en ons kom haal nie, gaan allemaal van ons sterf, julle weet het, nee. En statisties gesproke, weet, as jy nou kyk, 100% van die mense wat geleef het voor ons, het gesterf, behalwe Elia, en, wat was die nou, hier nog? Ok, so, die rest van hulle het allemaal gesterf, ok, so, jy moet voorsiening maak. Ok, so, dit is waar ek volgende bykie met julle wil praat, ek wil vier areas, wat jy op jou raamwerk kan neerskryf, waarin ons moet verantwoordelikheid neem. Maar eerst wil ek net eerst een tree teruggee, en ek wil vir julle wys, hoe die eerste, die tweede en die derde kruiswoord in mekaar in skakel as een eenheid. Want van hier af, die eerste drie kruiswoorde te doen met die mense om die kruis. Dit het te doen met die mense, dit is aardse woorde. Maar van hier af is het meer intern van die Heere Jesus en naar die Vader toe. En so met ander woorde, julle gaan achterkom, hier word nou een klemverskuiving gemaakt na vandag, maar so hierdie eerste drie gaan saam, so ek gaan het saam met julle doen. So kom ons kyk net eers weer. Ek gaan vir julle die thema's hier, ek gaan vir julle wys hoe skakel het in. So die eerste kruiswoord, wil ek net hê, moet eers net daar skryf, aanvaar verantwoordelikheid teenoor my vijande. Aanvaar verantwoordelikheid teenoor my vijande. Julle sal nou die eerste kruiswoord is, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Nou lees ons net wat Jesus vroeger gesê het in Matteus 5 vers 44 tot 46. Ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg sodat julle kinders kan wees van die Vader in die hemel. Nou, hier is harde woorde, is julle reg hiervoor? Ek wil net eers sê, jy moet so 'n bietjie byt op jou tanden, is jy reg? Want ek wil nie jy met jou tong raak byt nie. Ok, hier is harde woorde, want as ons kyk na die Heere Jesus, het hy baie te sê gehad oor ons vijande. Om die waarheid te sê, Paulus ook, hy sê, hy gaan nog een stapje ver, jy moet jou vijande, jy moet hulle lief hê en seën. Ok. Nou, die eerste kruiswoord bid Jesus vir sy vijande. Hy tree in vir hulle, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hierdie mense wat Jesus doodgemaak het, al wat hulle het. Hierdie mense het Jesus op die wreedste manier denkbaar vir die mense in daardie tyd doodgemaak.
En hulle het geniet. Nou kan ek jou vra, verbeel jouself, jy sit in 'n vergadering waar jou vyand oorkant jou sit en hy verneder jou voor jou werksmense, hy verneder jou voor al hierdie mense om jou. Wat kom in jou hart op? Ek wil net hê jy moet so vir 'n oomblik. Ek wil net hê dink gou aan 'n keer toe jy verneder was deur iemand. Iemand wat jou te na gekom het. Dink gou aan die een persoon wat jy nou as 'n vyand beskou. Ek wil eintlik gehad het jy moet jou pen vat en 'n papier vat en skryf wie's my vyande. Verbeel jouself vanoggend. Ek vra vir jou, jy moet 'n lys maak van jou vyande. Die mense van wie jy nie hou nie. Die mense wat jou irriteer, die mense wat jou te na gekom het, die mense wat onder jou vel inkom, daai mense. Hoe lank sy jou lys gewees het? Sou dit dalk 2 name op gewees het? Dalk 5 name? Dalk sou 'n ex-man se naam daar op gekom het? Dalk sou 'n werkgewer se naam, dalk sou iemand wat by jou geld geleen het, geld by jou gesteel het, dalk iemand wat persoonlik iets aan jou gedoen het, dalk sou daai persoon se naam op hom, dalk sou dit 'n broer of 'n suster wees, dalk sou dit 'n ma of 'n pa wees, dalk 'n kind wat jy sê, ek is so kwaad hieroor dat eintlik haat jy Maar jy sal dit nie sê nie. Eintlik is jy so kwaad en daai kwaad loop al vir jare raak in jou lewe en jy sit hier so en dit vreet jou op. Nou ons het daaroor gepraat, maar vanoggend moet ons net weer vinnig hier by stil staan. Wat as ek vir jou gesê Matteus 5 vers 44 is van toepassing op jou vanoggend. Wat as ek vanoggend vir jou gesê het as die Here Jesus hier sou staan en ek het saam met jou daar gesit en ek het 'n lysie gemaak. En ek lees hierdie verse en die Here Jesus sê hierdie woorde self, hy sê, ek sê vir julle gemeente, Tygerberg Gesinskerk vanoggend, 28 April, sê ek vir julle, jy moet jou vyand lief hê en moet bid vir die wat jou vervolg, sodat julle kinders van die Vader genoem kan word. Sou dit vir jou moeilik gewees het? Sou moeilik gewees het, nê? Wat sou jy doen as ek vanoggend vir jou sê, die Here Jesus wil hê jy moet jou vyande lief hê, as hy vir jou vanoggend sou sê, Ek wil hê jy moet daardie mense lief hê, want ek het vir hulle gesterf. Sou jy hulle kon lief hê? Sou jy hulle kon vergewe? Sou jy verantwoordelikheid kon aanvaar vir hulle? Wat van as ek vir jou gesê het, Jesus sou sê, ek wil vir hulle wys, ek is lief vir hulle deur jou, wat hulle vyandige optrede teenoor jou ignoreer en hulle nog steeds lief het. As ek vir jou sou sê, maar die Here Jesus sê, ek wil die my kruisiging vir hulle realiteit maak, en die enigste manier hoe ek dit kan doen, is deur dit deur jou te doen. Is dit Gandhi wat gesê het, I like your Jesus, but I don't like your Christians, because your Christians are so unlike your Christ. En op hierdie onderwerp is dit die waarste. As ek vir jou vanoggend sou vra, maak 'n lysie van die mense wat jy verafskie. Sou dit dalk mense met rooi baadjies en rooi pette gewees het? Daar's 'n ander groep ook, maar hulle ek weet nie wat se klere dra hulle nie. Maar as die Here Jesus vanoggend, want sien as ek hier staan sê Johan, jy weet niks, jy's nog te jonk, jy kan nog nie praat nie. Maar as die Here Jesus dit vanoggend vir jou sê, ek wil hê jy moet jou vyande lief hê, want totdat jy hulle nie lief het nie, kan ek nie by hulle uitkom nie. Ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir hulle. Ons moet 'n besluit neem voor die Here om te sê, Here, want ek wil hê jy moet hierdie woorde op jou raamwerk skryf. Maak gou-gou op. Ek wil net gou-gou hê jy moet hierdie woorde op jou raamwerk skryf. Ek wil julle almal vra. Ek weet almal van julle skryf nie. Ek weet party van julle gaan met leer raamwerke huis toe. Die mooiste vir my is iemand sy Bybel hier vergeet. Nie dat hy sy Bybel hier vergeet nie, maar ek maak die Bybel oop. Daar's nie 'n naam in die Bybel nie, maar is vol raamwerke. O, ek is mal daaroor. Maar skryf jou naam ook in jou Bybel asseblief, want dit maak ons net makliker om jou op te spoor. Kyk. Hier sit, is jy reg om neer te skryf? Skryf hierdie woorde. Dit gaan nie oor jou nie. Skryf daar my. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my nie. Hierdie lewe gaan nie oor my nie. Die oomblik toe die Here Jesus jou gekoop het, sê gou saam met my die volgende woorde. Die Here Jesus Christus. Weet julle wat het julle nou gesê? Julle het erken dat die Here Jesus jou eienaar is. Dis wat gelowiges is. Ons is eiendom. Dit beteken ek het nie meer 'n sê nie. Jesus het die finale sê oor my lewe. Dit gaan nie meer oor my nie. Wat met my gebeur hier op aarde is irrelevant. Ek is uit dis die Here se probleem. Ek moet doen wat sy woord sê. Okay, so dis die eerste ene. Hoe moeilik dit ook al is en julle kan vir my sê, Johannes, vir jou maklik om te praat, jy het nie vyand nie. Hoor julle, ek sukkel ook met goed. Ek het ook mense wat my partykeer moeg maak. Ek het ook partykeer wat ek sukkel met mense en ek wonder hoe moet ek met hoor jy, ek is ook 'n mens.
Ek bloei ook as ek seer kry. OK? En ek moet ook met hierdie gewone goed deel soos wat almal van ons deel. Ek het ook mense en hierdie het met my ook gepraat. Wag tot ons by ander punte kom. Dan gaan julle nog sien. OK, so nommer 2. OK, so die eerste kruiswoord, Jesus bid vir die mense, Vader vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Oor hierdie tweede net ons nie gepraat nie, so gaan net nou vlugtig daaroor praat. Aanvaar verantwoordelikheid teenoor my medegelowiges. Teenoor my medegelowiges. Die tweede kruiswoord lees ons in Lukas 23 vers 43 wat sê wat Jesus vir die rower langs aan hom sê, ek verseker jou vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Wat 'n wonderlike woorde. So hier is die twee manne en ons lees in Matteus dat hierdie twee manne het albei teenoor die Here Jesus gevloek en geskel en dit het aangegaan en aangegaan. Jesus het hulle nie eens geantwoord nie. Hoekom nie? Want die Here Jesus het dit nie persoonlik opgeneem nie. En net so moet ek en jy nie persoonlik opneem wanneer ons die ding doen vir die Here en ons weet ons staan waar ons staan vir die Here en ons vervolg daarvan nie, dit is nie persoonlik nie. Alles wat hulle teen ons sê, sê hulle eindelijk teen die Here. Maar op 'n stadium, kom die een rower tot 'n dieper insig. En hy besef maar, hoorie, dat is fout met my. En ek wil net vir julle sê, van hierdie mense wat rowers was, nee, was rarig geharde kriminele. Met ander woorde, hierdie was ouens wat nie net, hulle het nie 'n venster uitgeslaan en 'n selfoon gesteel nie. Weet, dit was nie smash and grab type ou wat hulle gekruisig het nie. Hierdie was ouens wat verswaar en omstandig geraak. Dit was soos hierdie, en ek het in my notas geskryf barbare, ek weet nie of ek mag barbare sê hierso nie, maar dit is soos hierdie barbare wat op plase gaan en mense doodmaak op ons plase. Dit is die type kaliber ou wat hierdie was. Nou dit gesê, hierdie ouens was nou nog nie, hulle is nou net nie, hulle kon nou net nie bewys het hulle het moord gepleeg nie, maar dit is die type kaliber, hulle het net nie die geleentheid gehad nie. En hierdie ou langsom, kyk na die Here Jesus en hy verdedig die Here Jesus. Hy kyk na die ander rower en hy sê, weet jy, ons kry net wat ons verdien. Hierdie man is onskuldig. Kan jy nie ding wat se draai van hart dit moet wees, dat die ou het nou gevloek en geskel saam met die, en hier langs die pad kom hy agter, maar hoorie, iets is fout hier. Ek wonder of die ou ook in sy hart gewonder het, hy moes dalk die skrifte geken het, hy moes dalk ook geweet het dat daar 'n Messias moet kom, ek weet nie, en wat my wonderlik is, weet jy hoeveel weet ons van hierdie twee rowers? Wie moet draai? Niks. Ons weet niks van hulle nie. Dit is my so bemoedigend, dat ons niks weet nie. Dat ons niks weet nie, ons weet nie van hulle skandes nie, ons weet nie van hulle, ons weet hulle het opgemors, want jy beland nie op 'n kruis somme maar net nie. Weet, hulle gaan gryp nie somme goeie mense, sê, wie is die goeie mense, het is ook ons gaan kruisig hulle nie. Jy weet, hierdie is bad, bad mense. OK, en hier kom hy tot geloof in die Here Jesus. So dis ook die tweede ene is teenoor my medegelowiges. Dis iets wat ons daai kan leer, dat ons moet verantwoordelikheid aanvaar, ook vir ons medegelowiges. Weet julle, daar's baie tekste in die hele Nuwe Testament rondom wat ons vir mekaar uitkyk. Maar Galasiërs 6 vers 10 is vir my dalk die beste ene, wat sê, solank ons die geleentheid het, moet ons dis aan almal goed doen, vir al ons medegelowiges. Julle, ons het die verantwoordelikheid om goed te doen in ons medegelowiges. Ons moet kyk na die mense om ons en sê, weet jy wat, en dis vir my bemoedigend wat die Here Jesus gedoen het, want weet jy wat, ek kyk nie na jou deur die bril van jou verlede nie. Ek hoef dit nie te doen nie. Ek kyk nie, ek hoef nie te weet wat jy alles aangevang het in jou lewe om jou lief te hê nie. Ek weet nie wat jy gedoen het nie, en dalk het 'n paar van ons wat hier sit horribale stories om te vertel van waar ons was, en dalk, julle, ek het 'n besluit geneem, toe ek in die bediening ingaan, dat niemand kan my teleerstel nie. Niemand wat in daai deure gaan instap, kan vir my 'n storie vertel, wat vir my sê, hier is 'n skobbejak, ek wil niks met jou te doen nie. Want ons dien 'n God van tweede, derde, vierde en vyfde kans. Amen? Amen. So ek wil net hê, jy moet weet, as jy opgemors het, dan moet jy weet, daar's 'n tweede en 'n derde en 'n vierde kans vir jou. Jy hoef dit nie alles te gryp nie, ok? Die pad is reguit saam met die Here. Die Here Jesus sê vir die rower, jy is vandag saam met my in die paradijs. Ek wil vanoggend vir jou hierdie woorde gee. Ons moet na mekaar kyk, nie deur die bril van mekaar se verlede nie, maar deur die bril van die kruis. Ek kyk na jou, nie deur wat jy gedoen het nie, maar deur wat Christus op die kruis gedoen het. Amen? OK, so moet ons na mekaar kyk. Ons moet na mekaar omsien. Die Here verwag het van ons, dat ons moet verantwoordelikheid neem vir die mense om ons. En vriende, dis hoekom ons mekaar 'n kans moet gee. Ek en Dominee Jakob het 'n lekker gesprek gehad in die week. Hy preek vanoggend, jy kan dit gaan luister op die internet as die diens klaar is. Hy preek vanoggend oor die salwing van die Heilige Gees. En hy sê die Here het hom so oortuig dat partykeer dan ry hy net daar in by die kerk want sien, hulle is bevoorreg, hulle het hulle eie kerk. Hy ry sommer verby die ou wat in die tuin werk en hy stop nooit daar om die ou te groet nie. En hy sê die Here het hom regtig oortuig, hy moet stop en daai ou groet. En hy moet vir hom menswaardigheid gee. Hy moet vir hom wys dat Jesus lief is vir hom. Nou ek weet nie of hy 'n gelowige is nie, maar vriende, dis wat ons hier moet doen. Ek wil jou mooi vra dat ons onsself moet onderwerp aan mekaar.
dat ons mekaar moet versorg deur die liefde. Weet jy, hierso is die plek waar ons mekaar moet lief hê. As ons mekaar hier nie kan lief hê nie, gaan ons dit nie daar buite reg kry nie. Stem julle saam? Nou, ek moet vir jou dankie sê. Nou sit jy en jy is nog net twee keer hier. Waarvan praat hierdie ou? Hierdie gemeente is het hulle bokskryd. Ek en daar ons het bokskryd by ons skool gehad in Elspark Technies. En daar het hulle baie keer boksgevegte gehou tussen die kinders wat mekaar wou. Ons het dit daarom nie hier nie. Regtig, beloof ons het nie. Maar wat ek vir jou wil sê is, ek wil jy moet dink daaroor dat jy jou broer en jou suster in Christus moet aanvaar en lief hê. Hoor hierdie mooi vers in Romeine 15 vers 1. Op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is. Dis nie 'n mooi vers nie. Op ons wat sterk is in die geloof, as jy jouself beskou as iemand wat standvastig is in die Here, dan moet jy die een langs jou kan dra. Dan moet jy as hy 'n fout maak, moet jy die vermoë kan hê om te sê, man, weet jy wat, dis okay, ons gaan deur dit werk. Ons moet nie op mekaar afkom soos 'n ton bakstene, wanneer daar foute gemaak word. Nee, en vriende, ek wil jy moet weet, as jy 'n fout gemaak het, ons gaan okay wees, ons gaan deur dit werk. Amen? Amen. Sê nie vir die ou langs, ons gaan okay wees. Ons gaan okay wees. Okay, so, dis die tweede kruiswoord. Nou kom ons by die derde kruiswoord, en nou, uiteindelik kan ek begin preek. Hoeveel tyd het ek oor? Okay, die derde kruiswoord, want nou is ons by die punt waar ons vandag moet praat. Nommer 3, aanvaar verantwoordelikheid teenoor my bloedfamilie. Teenoor my bloedfamilie, en ek wil dit duidelik maak, hierdie is nie my kerkfamilie nie, hierdie is my bloed en vlees. Almal van ons wat hier sit, het 'n ma en 'n pa gehad, op een of ander tyd. Of jy hom nou geken het of nie geken het nie, dis nou nie die punt nie, maar elkeen van ons het 'n ma en 'n pa, want weet, dis hoe dit werk. Stem julle saam? Kyk, kom ons los daai onderwerp net daar. Ok, so die eerste kruiswoord, Vader vergewe hulle, dis wyd. Tweede een is vir die man langs die kruis. Nou die derde een is nog nader, want nou praat die Here Jesus met Maria en met Johannes. En sê vir Maria, Maria, daar's jou seun, en vir Johannes, daar's jou moeder. En as jy dit nou lees in Afrikaanse kultuur, maak dit nie sin nie, want jy sal oplet dat reg die evangelies, en ek het nou weer gaan kyk, en ek kon dit nêrens kry nie, nêrens in die evangelies noem Jesus Maria sy ma nie. Hy spreek haar altyd aan as vrou. Nou, julle moet nou verstaan dat as ek my ma vrou sou aanspreek, sou my pa my beslis 'n dwarsklap gegee het. Maar ons het 'n kultuurverskil en so julle moet dit asseblief nie as disrespectful ervaar nie, want ons ervaar dit disrespectful in Afrikaans, want ons het nog die dubbel ma. Ma, kan ek asseblief ma se kar se sleutels lê, want ma, ek wil, het julle ook so gepraat of is net ek? Deesdae is dit sommer, weet, jy en jou van begin tot einde, okay? En dis nuwe tye, ek verstaan. Nou kom ons by Johannes 19 vers 26 tot 27. Nou, ek wil vir julle vertel hoekom is hierdie kruiswoord noemenswaardig. En ek hoop ek gaan dit reg kry, want sien, toe ek mooi dink daaroor, weet om te dink, wat is die argumente? Hoekom het die Here Jesus nie voor die tyd by die nagmaal, toe hy die nagmaal ingestel het? Jesus het baie tyd gehad met sy disippels. Dit was redelik rustig geweest. En hy kom vir Johannes gesê, Johannes, ek is besig om die laaste goed in plek te kry, want hy het baie gepraat oor sy dood, so dit was nie 'n verrassing vir hom dat hy gaan doodgaan nie. Hy kon daar vir hom gesê, Johannes, jy weet, die kruisiging kom nou naby. Ek wil hê wanneer ek nie meer daar is nie, moet jy na my ma kyk. Hy kon dit gedoen het. Okay? Of as hy dink die disippels kon dit nie hanteer nie, kon hy dit na die kruisiging doen, wat hy het verskeie keer aan hulle verskyn, en hy het 'n baie persoonlike en intieme gesprek met Petrus gehad. Petrus, het jy my lief? Ja, jy weet ek het jy lief. Petrus, het jy my lief? En 3 keer, die Here kon net so gesprek met Johannes gehad het, hart tot hart, man tot man, om te sê, jy weet, ek gaan opvaar, en as ek weg is, moet jy kyk na my ma. Hoekom doen hy dit op die kruis? Die rede daarvoor is, want hierdie sewe frases wat die Here Jesus praat, is belangrik vir ons. God wil ons aandag daarop fokus. Hierdie is belangrike goed, en hier kom 'n baie belangrike ding vir ons hier uit, en dit is, ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my bloedfamilie. Ek ondink, daar is dalk baie belangrike dinge om te sê vir die Here Jesus toe in die kruis hang, maar hierdie is een van die goed wat God gekies het, wat Jesus gekies het om te sê. Nou, hier is die ding. Ouens, ek kan nooit my verantwoordelikheid teenoor my bloedfamilie afskei. Ek kan nie. Ek kan onthou, my pa het baie striwelinge gehad in hulle gesin. As my pa nou sê, ek skryf my sussie af, ek skryf haar af, maar hy was te lief vir haar. Dan as ek weet, ek gaan kuier ons daar vir amper 'n week. En dan vir baie soos ek en my sussie, ons is baie beklei. O, jylle, wie van julle het ook baie beklei? Okay.
Ek het my kinders net gesê, hoor die hele beklei. Gelukkig, weet jy, as jy 3 kinders het, dan is die bekleierij baie meer intens as wanneer jy 2 kinders het. Daai spasie tussen die 2 kinders is magic, hoor. Jy kan dit nie glo nie. Alex, ek is jammer, met 3. Ek was 3, ek weet. Okay, nou, hier is die ding. Die Here verwag van my en jou om te sien na ons bloedmense. Luister wat gebeur in 1 Timoteus 5 vers 4 tot 8. Paulus skryf aan Timoteus en hy spreek 'n probleem aan wat Timoteus teëgekom het in die gemeente. Hy sê as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom na die ouers en grootouers. Verstaan julle? Hier is 'n belangrike ding hierso. Dit is volgens die wil van God. As iemand nie na sy eie mense en veral nie vir sy eie huisgesin kan sorg nie, het hy die geloof verloon en is hy slegter as 'n ongelowige. Met ander woorde, die Here verwag van ons om te sorg vir ons ouers. Die Here verwag van ons om te sorg vir die oumas en oupas. Die Here verwag van ons. Nou is daar 'n ouma en 'n oupa wat hierso sit en sê, "Preach it, brother, preach it." Wees my kinders was hier. Jannie, jy moet daai preek geluister. Kom. Maar mense, ons het 'n verantwoordelikheid. Ek en jy kan nie ons hande af en sê, sorry, ek wil niks meer dit te doen nie. Ons kan nie. As jy het, dan verwag die Here van jou. Want wat ek en jy het die Here vir ons gegee. Niemand van ons kan nie krediet vat vir wat ons het nie. Die Here het ons geseën. Nou okay, nommer 4 is 'n bietjie meer intens. Ons gaan nou amper in nommer 3 in meer inzoom, maar nommer 3 gaan ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my persoonlike verpligtinge. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my persoonlike verpligtinge. Okay, so dink mooi oor wat ek nou vir jou sê. Waarom was dit vir Jesus belangrik dat Maria versorg moes wees? Hoekom was dit vir hom belangrik? Ek wil net gou-gou vir julle sê hoekom ek hierdie vraag vra. Want die Here Jesus sou op hierdie punt toe hy dit sê binne die volgende 2 of 3 ure in die paradys wees. OK? Hoekom nie soos met Elia die kraaie stuur om kos te bring vir Maria nie? Hy kon dit tog doen. Hoekom nie soos die weduwee wat die kruike gehad het met die olie? Hoekom nie vir haar kruike gee? Kan jy dink? Jy het sulke kruike. Die olie raak nie op nie. Hoekom nie so wonderwerk gee vir haar nie? Hoekom nie soos die goue muntstuk wat jy onthou in die vis se bek was toe Jesus moes belasting betaal nie? Hy het so wonderwerk gedoen. Hoekom gee die Here Jesus nie net 'n volhoubare wonderwerk wat seker maak Maria's versorg nie? Hoekom nie dit doen nie? En hier is 'n rede daarvoor. Die Here Jesus neem in sy persoonlike hoedanigheid as seun verantwoordelikheid vir sy ma om vir my en vir jou 'n voorbeeld te stel. Om te weet, ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir my persoonlike verantwoordelikheid. Ek het eintlik gelag vir Dominee Jakob eendag toe sê ons by 'n ouderlinge vergadering, ons het nou hierdie dierskuld, was daai tyd 4 miljoen rand, dit was baie geld. Ons het nie gedink iemand kan so baie skuld hê nie. En toe sê die ouderlinge nee, maar ons moet 'n lewensversekering op Dominee Jakob se naam uitneem. Maar hy is toe nou al 65 dink ek of 64 en is verskriklik duur om versekering op sy naam uit te neem. En toe sê Dominee Jakob nee, ons kan nie versekering uitneem nie. Sê maar wat as jy doodgaan, Dominee Jakob? Toe sê dis nie my probleem nie. En vriende, eintlik wat ek maak nou 'n grap daarvan, maar eintlik kan ek en jy nie sê dit is as ek dood is dit nie meer my probleem nie. Jesus aanvaar verantwoordelikheid en sy verantwoordelikheid strek lank na sy dood. Lank na sy dood. Weet, die kans is goed dat Maria maar 14 jaar oud was. Toe tussen 14 en 16 toe sy vir Jesus gekry het. Dit beteken as Jesus 33 was plus 14, was ons nou 47. Dit beteken Maria was 47, sy het nog 'n paar jaar om te leef en in daai tyd kon vrouens nie behoorlik werk kry soos nou nie. En hulle was in 'n dilemma. En Jesus aanvaar verantwoordelikheid in sy vleeslike hoedanigheid vir sy geliefdes. En vriende, hier is 'n ding vir my en jou om te leer dat ek en jy moet verantwoordelikheid aanvaar vir ons persoonlike verpligtinge. Dit bring nie eer aan die Here as ek doodgaan en daar bly 'n klomp skuld vir my kinders nie. Dit bring nie eer aan die Here nie. Dit bring nie eer aan die Here as daar 'n klomp goed los hang omdat ek roekeloos en onverantwoordelik was met my geld nie. Dit bring geen eer aan die Here nie. Hoor wat sê Spreuke. Ek wil vir julle graag hierdie versie lees in Spreuke. En ek wil 3 verse met julle deel om hierdie punt huis toe te stuur. Spreuke 18 vers 28 vers 19 sê: "Wie sy grond bewerk, het volop om te eet.
wie om bezig hou met nuttelose dinge, word brandarm. Nou, nie allemaal van ons het even hoeveelheid grond gekry van die Here nie. Maar die grond wat jy gekry het, dit moet jy bewerk. En jy moet die beste maak daarvan. Nou, julle nie allemaal het dieselfde geleenthede nie, asseblief vriende. As jy baie het, dan moet jy voor die Here staan en sê, Here, U het my baie gegee. Hoekom het ek so baie? Ek moet verantwoordelikheid aanvaar daarvoor. As jy min het, dan sê, Here, U het vir my 'n uitdaging gegee, maar ek sal daarmee doen wat ek kan doen. Ek moet nie kyk na ander ouens, kyk maar, hoekom het hy so baie gekry, hoekom het ek so min gekry nie. Ek moet net my grond bewerk, wat die Here vir my gegee het. Nog een vers wat ons lees in Titus 3 vers 14 sê, ons mense moet ook leer om met eerlijke werk in die noodsaaklike levensbehoeftes te voorsien. Dan sal ons nie onvrugbaar wees nie. Julle sal nou die kretsingers, wat so lui was en vrate was, wat hy oorgeskryf het, hy sê vir hulle, ouens, julle moet voorsien vir julle behoeftes. Julle moet voorsien, julle kan nie by die kerk kom leeg lê, wil dankie dat julle nie doen nie, julle werk allemaal hoor, maar hierdie mense by die kerk kom sê, dis ook omdat pampoene in die watsam gegooi word, dat ons die mense kan gee, nou kan my, as jy pampoen kort, jy weet waar om te kom, nee, jy weet waar om te kom, ek en my vrou het gesê, ons gaan die pampoen oorkoop by die kerk, ons moet nog by Woolworths kyk, wat kos een pampoen, kan ons met die kerkse pampoen oorkoop, dankie, oké, okay, daar was vir my gewetensvroeging gewees, maar oké, okay, is nog maar uitgesorteer. Oké, okay, so, ons moet leer om te werk, ons moet leer om ons beste te gee, ouwens, weer eens, jy het nie diezelfde geleentheid as iemand anders nie, jy is nie veronderstel om jou te vergelyk met iemand anders nie, maar die grond wat jy gekry, dit moet jy bewerk, dit bring ons met die derde vers, Efesiërs 4 vers 28, wat sê, as iemand een dief is, hoor nou mooi, as jy vanoggend hier sit en jy is een dief, dan het ek een vers vir jou, ek hoop nie jy is een dief nie. As iemand te dief is, moet hy ophou steel. Wel, dis baie duidelik, stem julle saam. So hy op steel, begin daar. Hy moet hier harde werk op 'n eerbare manier self in sy levensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Dis nie mooi vers nie. Om vir die diewe te sê, hou op steel, werk eerlik, dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. So daar is ook 'n verantwoordelikheid om die armes tussen ons te help. En die Here verwag van ons om arme mense te help. Die Here verwag van ons om en eintlik die gedeelte wat gegaan het oor die familie wat ons nou gelees het van die ouers, die oumas en oupas, nê, wat nie het nie. Die probleem was op die kerk se stoep gewees. En hy het gesê, maar as daar kinders is, moet hulle eers help voordat die kerk help. Maar die kerk het 'n verantwoordelikheid om te help. En julle die kerk kollektief is ek en jy. Het is ons werk om te help. So ons moet terug by die persoonlike verantwoordelikheid. Ek wil afsluit met die laaste vers. En dis in Lukas 12 vers 48. Maar die Here Jesus sê, van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word. En van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Vriende, ons moet verantwoordelikheid aanvaar. En ek wil volgend vir jou vraag, as jy volgend hier sit, en jy het regtig baie, dan moet dit 'n ding wees voor die Here wat sê, Here, hoekom het U vir my geseën? Hoekom het U vir my geseën? Hoekom het U dit gemaak dat ek baie het? Want die Here gaan baie verantwoordelikheid vra van my en jou wat baie het. Nou, die meeste van ons wat hier sit, is in die hoër inkomste groep van die wêreld, net dat jy dit weet. Jy mag dalk dink jy is nie, want jy vergelyk jou dalk met ander mense in jou buurt, maar statistisch gesproke is, en ons het al gesê, is ons die ryk mense van die wêreld. En op 'n manier moet ek en jy onsself begin instel, wat sy woorde wat jy geskryf het op jou raamwerk nou? Gaan nie oor my nie. Ek moet my begin instel om te sê, Here, as u my geplaas het, ek gaan ewigheid saam met u hê, daar gaan ek nie siek wees nie, daar gaan ek nie seer hê nie, daar gaan al my wonde, daar gaan al die trane weg wees, maar ek het werk om te doen hier. Wat is dit? Ek moet verantwoordelikheid aanvaar. My gebed vir oggend vir jou is dat die Here hierdie woorde sal oopbreek en dat jy sal weet wat dit beteken in jou omstandighede, binne in jou konteks om verantwoordelikheid te aanvaar. Ek wil vir jou bid. Kom ons sê die oor en bid ons saam. Vader, hierdie is dalk moeilike woorde om te verstaan. Maar Here, om vir mekaar te sê, dit gaan nie eintlik oor ons nie. Beteken per definisie, daar's 'n groter story wat besig is om af te speel as net ek wat besig is om my lewe te leef. Dit is nie geïsoleerd nie. Heer, ek weet hierdie Heilige Gees kom roep jy ons op tot verantwoording. Ons moet verantwoordelikheid aanvaar. Ek kom help vir ons, Here. Want dalk sit hier vanoggend van ons wat sukkel om verantwoordelikheid aanvaar, sukkel om te vergewe en sukkel om die vyande lief te hê. Here, dalk sit hier 'n paar van ons vanoggend wat sukkel om teenoor ons medegelowiges, baie keer is daar maar krapperigheid en
ons sikkel om verantwoordelijkheid te aanvaar, of dalk in my bloedfamilie, Here, of dalk in my persoonlijke hoedanigheid, lewe ek roekeloos met my tye, my geleent, Here. En ek wil vra dat U net die Gees in ons harte die oortuiging sal sit, om die regte ding te doen. Dankie daarvoor. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen.